Goeiemôre, dit is Woensdag die 23ste April. Vanoggend Filippense 3 vers 10 tot 11. Hier skryf Paulus: Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self sal deel hê aan die opstanding uit die dood. Is dit jou hartsbegeerte om Christus te ken, om die krag van sy opstanding te ondervind, sy nuwe lewe en dan ook deel te hê aan sy lyding, deel te hê aan sy dood, wetende dat ons uit die dood uit sal opstaan? Is dit jou hartsbegeerte om regtig vir Christus te ken? Die wonderlike is dat God deur sy Gees dit vir ons moontlik maak. Dat God deur sy Gees vir ons nuwe lewe en nuwe hoop gee elke dag. Mag dit vir jou waar wees dat jy Christus ken, deur sy woord, dit te lees, dit te oordink, deur die Heilige Gees wat dit vir jou oopmaak, wat dit vir jou toepaslik maak elke dag. Mag jy sy opstandingskrag ervaar deur nuwe lewe, deur 'n nuwe mens te wees in hom. Mag jy aan sy lyding deel hê deur jouself te offer as 'n lewende offer vir God, wat vir hom, soos Romeine sê, aanneemlik is. Mag jy altyd in hierdie hoop vashou van 'n ewige lewe saam met God, waar die dood geen houvas op mens meer het nie. Dankie Here dat ons aan U kan behoort en kan weet dat daar in U lewe is. Mag ons soos Paulus ook daarna streef om Christus te ken, U te ken, U woord te ken, dit naby aan ons te hou. Ja Here, so U krag en U teenwoordigheid te kan beleef. Mag ons altyd vashou aan hierdie wete dat daar vir ons hoop, vergifnis, 'n ewige lewe in Christus Jesus is. Dankie dat ons kan saam bid vir mekaar as gelowiges, kan saam bid vir ons land. Here, kan saam bid vir 'n wêreld wat U nodig het. In Jesus Christus se naam. Amen.